'n Beertjie verskaf oneindig. Nader verraai die spoegmondjie 'n onlangse operasie. Nog seer lê voor, 'n operasie aan sy met die vriendelike komplimente van 50 besoekers. Operation Smile, 'n internasionale nie-regeringsorganisasie, het 25ste bestaansjaar gevier met hulp van reg oor die wêreld en Suid-Afrika het in die lewens van meer as 100 000 kinders. Operasies is allermins net kosmeties van verhemelte, sy gehoor is geaffekteer en sy voeding is geaffekteer, want as hy eet gaan hy weeg. So dit is maar kosmeties gewys is gesondheidsprobleme en dan natuurlik die hele idee van om 'n vol lewe te hê. Operation sendings na Madagaskar 348 operasies gedoen. Die sending was nodig na die groot eiland in die Indiese Oseaan van sowat 19 miljoen mense. Kyk na omtrent 1 uit 500 tot 700 kinders gebore word en die groot probleem in Madagaskar is daar is geen die operasies kan doen nie. So ons het geweet die getalle. Met minstens 200 operasies as oogmerk het van sover as Kanada en Vietnam op 18 November hoofstad van Madagaskar gevlieg. Hulle bestemming was aan sowat 160 km suid van die hoofstad. Was goed verteenwoordig. Ons dokters en verpleegsters en vrywilligers wat is die helfte van hierdie span is van Durban, Kaapstad of Dis die gesig wat vrywilligers begroet op dag. Die Malagassiese radiodiens het weke voor die dag die spandeer. Eilandbewoners kom van heinde en ver. Chase, 'n vrywilliger van die Vredeskorps, het pasiënte land vergesel. They traveled, we took 13-hour trip, transferred taxi buses, they're like little vans. Most of them throw because they've never been in a car before, so it's all new to them. Se kerk in Antsirabe bied huisvesting aan diegene wat van ver kom. Maro Julien en haar 23-jarige dogter Zafa Marie gereis. She has problems with people because of her condition. And she thinks that she'll be when the operation is finished. Kamer vertel haar Janirina Elda dat sy graag 'n operasie wil hê, nie net I have concern over when I eat. Problem for me to properly eat. Chase vertel egter dat uiterlike vir die eilandbewoners baie belangrik is. Jaar gelede is babas met gesigsgebreke eenvoudig in die berg. Nou nog kry mense met haaslippe en gesplete vir Sima. You could ask the majority of these people's name. Sima, Sima John, Sima Mike, Sima Jim. They're affiliated. They're the outcasts in their own towns. People don't talk to them. 50 vrywilligers skrik egter nie vir gesel. Doen word met die hulp van tolke. Vrywilligers word nie. Die groep sluit in chirurge, 'n tandarts, narkotiese en susters, 'n pediater, spraakterapie, rekords te hanteer en studente. Elkeen wil hier wees. In a car accident in Cape Town, she was a doctor there. She did a lot of volunteer work. I wanted to continue her work as well as She had the most contagious smile. Dis 'n ongelooflike om sommige mense te help wat 'n probleem het wat hulle self kan, moet jy hulle oor die brug kan help. If you're going to do anything, you have a pretty poor life. So I think that calling it Operation Smile, so that you can spread the smile, finished, just absolutely unbelievable. And I think that's paying. 350 pasiënte, groot en operasies oorweeg. Ons ontmoet die 14-jarige Marshall en 'n mediese toets ondergaan. Klein Harry wol rond op 'n haaslip operasie vir hulle seun. Die pitspan te neem voor, tydens en na operasies om die gehalte monitor, iets waarvan Marie Odile net moet. Claudine en haar ma hoop albei op haaslip operasie. Se charme werk glad nie op die 2-jarige dogter. Pediater slaag net daarin om Haja Erik kies op. Seentjie het nie net 'n skewe gesiggie nie, maar ook 'n gesig. Met die keuring amper voltooi, vol toerusting wat die span benodig vir die operasies. Ananda verduidelik dat die groot sending klik eers begin nadat die spanlede aangewys is. Daar moet akkommodasie gereël word. Ons moet ons vrag wat moet ons in Madagaskar kry. Die logistieke deel daarvan is enorm. Dit sluit ook in lisensies vir die verpleegsters en die dokters om hier te kan werk. Hulle kan nie net papierwerk wat ingevul moet word. Dit is Numero 3. Met die toerusting in plek en die handel maar een taak oor voordat die operasies begin, om die honderde hoopvolle is vir 'n operasie en wie nie. Operasie werk voorkeurstelsel. Klein goed met haaslippies. Operasie. Klein Claudine se ma, ongelukkig. 4,5 dae se spanning en pyn, lang ure en spanwerk. 208 eilandbewoners groot rede kry.